Hallo daar, waar ek al daar vir jou mag wees. Ek is Pieter, vir die wat my nie ken nie, en my motiewe is alternatief. Ek is gepla met die maan en vra wat vir meeste nie belangrik is nie. Ek vertel graag stories met betekenis en ek vind betekenis in die vergodeliking van die alledaags. Ek praat oor idees, my skottelgoed was en ander dinge soos roeping en klippe. My storie begin by 'n reeks gebeurtenisse in Januarie van 2018, dinge wat my realiteit laat bevraagteken het en wat dit beteken om 'n mens te wees. Mense dink ek's gek, maar dis ek. Laat weet my wat jy dink, deel dit met jou mense, gesels met my. Ons gesprekke is altyd anoniem. Nou ja, so, ek weet nie waar is Dr. Edwin Hawthorn nie. Ek het vir my invite gestuur daar, ek gaan met hom gesels vanaand, maar ek gaan dan sommer ek wil net gou kyk hierso. Edwin. Kom ons kyk gou waar ons die man. Net seker wees hy is hierso sodat wanneer ek die inleiding doen dat hy gereed is daarvoor. Okay. Nietemin, ek gaan vanaand begin. Ons gaan 'n bietjie praat oor verandering en transformasie en wat dit beteken en hoekom dit eintlik so belangrik is. Ek het Saterdag het ons eerste event gehou, animasie by Auntie's Coffee Cafe in Montana en ek het gedurende my toespraak in elk geval het ek genoem dat ek weet nie wie ek is nie, maar ek weet wie ek nie is nie. En as ek een ding van myself weet, is dit dat ek weet dat ek is dit wat altyd verander. Ons is nooit dieselfde vandag as wat ons gister was nie. As ons vandag dieselfde was as gister, dan stagneer ons. Ons moet 'n konstante verandering, dan moet hierdie konstante verandering plaasvind in ons persoonlikheid, in ons lewens, en al hierdie dinge, vir ons om enigsins beter te word. Want die ding is dat ons mag miskien dink in sekere punte van ons lewe behoort ons te dink, mag ons dalk dink dat ons is voldoende. Maar ons is nie noodwendig voldoende aan onsself nie. Ons is gister verskuldig. Ons is vandag aan gister verskuldig. Met ander woorde, as gister nie 'n goeie dag was nie, het ons nodig om vandag, dan die volgende dag, beter te wees as gister. Sodat ons nie vasgevang word in hierdie siklus, of dan hierdie trap wat ons dan vir onsself stel nie. Dr. Edwin het my laat weet, hy sê hy het sy probleme, hy travel so bietjie, so dit lyk my nie hy gaan ons join vanaand nie, maar dit is heel okay, ek het heeltemal genoeg hier om my mee besig te hou. En dan, ek gaan begin, soos ek gewoonlik altyd het. Dis korrek, ja, Marcus sê, okay, Edwin sê hy is in, hy hoor my. Ons moet onsself opbou en nie afbreek nie. Verandering is noodsaaklik, sê Marcus Vermeulen. Nou ja, so, ek wil begin by iets wat ek gelees het, een van my gunsteling boeke in elk geval, is 12 Rules for Life, deur Jordan Peterson. 12 Rules for Life, an antidote to chaos. En ek gaan 'n bietjie praat oor, ek gaan nie baie lees daarvan nie, maar rule number 4, met ander woorde in hoofstuk nummer 4 staan daar, compare yourself to who you were yesterday and not to who someone else is today. Met ander woorde, jy kan jouself eenvoudig net nie met ander mense vergelyk nie. Ons is almal in verskillende stadiums van ons lewens en ons lewenspaadjies draai eenvoudig net nie dieselfde uit as die volgende persoon se nie. So om jouself met daai persoon te vergelyk is nie regverdig teenoor jouself nou nie en ook nie in die toekoms nie. Ons moet absoluut altyd in konstante verandering wees met onsself en met dit wat die toekoms vir ons voorhou.
En wat ek bedoel wanneer ek dit sê is dat jy is aan jouself vandag verskuldig vir môre. Jy het nodig om te verander sodat jy beter kan word, né? En in elk geval, dit is wat ek wou sê daaroor, so ons kan nie regtig onsself met ander mense vergelyk nie. Wat ons nodig het om te doen is om onsself vandag te vergelyk met wie ons gister was en nie wie ander mense vandag is nie. Dit is wat Jordan Peterson dan in essensie sê. Transformasie het 'n simbool, okay? En dit is hoekom ek met Dr. Edwin Hawthorn gaan praat vanaand, is want hy is 'n life transformation coach. En ek wil net so 'n bietjie indelf by wat transformasie eintlik beteken, van die oudtyd af, van die oertyd af, tot en met nou, wat transformasie dan beteken. Nou, ek is 'n groot fan van alchemistiese werke, of alchemy dan, as mense so sê, en ek het 'n boek hierso, Alchemy, The Great Work, deur Cherry Gilchrist. En in hoofstuk 2 is daar 'n paar gedeeltes wat ek dan gaan aanhaal, en vir julle lees, en dan probeer verduidelik soos wat ek gaan. En hoofstuk 2 is The Search for Transformation. Nou, dit kom neer op, gold is the focal symbol of alchemy. It is the crowning glory of the work, the most perfect of metals, and every alchemist has aimed to master the secret of its creation. Whether he saw this as an end in itself or as an outward token of his success in perfecting the alchemical art of transformation. Gold is more than a metal. It is a principle, and thus while physical, metallic gold holds a central position in alchemy, yet we also meet with the ideas of exalted gold, vegetable gold, and spiritual gold. Okay, en ek gaan meer indelf by die spiritual gold. Want as julle dan nie weet nie, moderne wetenskap stem van alchemisme af, alchemy van af. Min mense weet dit. En die idee agter alchemy was dan nie om noodwendig, so hulle, the great work, soos hulle dit noem, was hierdie soektog na 'n manier, daar was twee dinge gewees, dit was the elixir of life, met ander woorde, 'n ding wat jou vir ewig kan laat leef, of dan in hierdie geval, soos ons vanaand dan praat, oor goud. En wat hulle probeer doen het, is dan 'n proses aan mekaar sit, waarby hulle enige ander materie in goud kan verander. En ons as moderne mense is geneig om te dink dat hierdie mense was op soek, hulle het gedink hulle kan regtig goud maak. En dit was nie eintlik die proses gewees van alchemisme nie. Die idee agter dit was gewees is dat terwyl jy besig is om hierdie alchemy te beoefen, the great work te beoefen en beter te raak daarmee, word jy self transformeer. En dit is die goud. Dit is die waarde waarna die alchemist dan op soek was. Ek weet nie of enigiemand al ooit die boek The Alchemist deur Paulo Coelho gelees het nie. Dit is 'n briljante boek. Maar dit kom op dieselfde ding neer, is dat alchemisme was nie noodwendig op soek na goud nie. Ja, aan die begin het hulle dit miskien letterlik bedoel, maar dit het later van tyd 'n filosofie geword. Wanneer jy hierdie alchemy, the great work, dan besig is om die groot werk dan besig is om te beoefen, verander jy jouself in die proses. En dan word jy die goud, the spiritual gold. Met ander woorde, jy transformeer jou spirit dan. Dit is die spiritual gold dan. En dan gaan ek nog 'n stukkie hier lees uit hoofstuk 2. From early times, gold was associated with royalty and divinity. The Egyptians called gold the flesh of the gods. And in legend, when a king attained a divinity, his limbs and features were often transformed into gold in the process. Ek wil net daarop noot, soos in die proses. Gold was regarded as the king of metals.
It was therefore also seen as the metal of kings and of the king of the universe. The Egyptians and other ancient peoples saw attributes of divinity within gold, effulgence, purity, incorruptibility, and thus gold itself embodied the power of the divine and could confer special blessings and gifts through its use. Nou, so, daar's hierdie ongelooflike belangrikheid agter die gebruik van goud en wat dit beteken. Ek gaan dit nou nie aanhaal hier nie, maar dit sê hierso, ons is geneig om te dink dat goud was altyd gebruik as 'n manier van handel dryf, maar dit was eintlik net tot en met 400 jaar voor Christus, wat hulle dan eintlik goud in handels 'n manier van handel dryf beskou het. So dat was net tot later van tyd. Die res van die tyd het dit altyd hierdie goddelike simbool gestaan wat waardevol is, omdat dit so mooi is, omdat dit incorruptible is, omdat dit nie corrode nie. Ernstig in hierdie hoofstuk staan daar ook dat as jy goud in 'n grot of ernstig laat lê vandag en oor 1000 jaar terugkom, sal dit ook net so blink soos wat dit het 1000 jaar gelede. Dit is ongelooflike metaal, dit is sag, dit kan in iets moois verander word. Dit dra gewig, dit is bitterlik swaar. So dit is die waarde dan van goud as simbool van transformasie, en dit word ook beskou of vergelyk met die son, né? So hulle praat dan ook hierso van of the king of the universe, met ander woorde as God self. Ek dink die strate van die hemel is ook uitgelê met goud, as ek dit nie mis het nie. Dan gold is associated with power, danger, enchantment and transformation. In nearly all cultures in which it is esteemed, it has been seen as more than a mere metal, and it is this power in gold which the alchemists acknowledged and chose to represent the goal of their work. So, hier's iets wat hulle agtergekom het, die alchemists, is dat reg oor die kulture, reg oor die wêreld, in al hierdie kulture waar goud opgehef word as 'n goddelike metaal. Oralster is dit half beskou as die goddelike metaal. Jy seker omdat dit al hierdie ander attributes rondom dit het en almal dit al agtergekom het reg oor kulture. So dit is hoekom die alchemiste dan hierdie goud gevat het en gesê het, dit is wat ons die groot werk gaan noem, dit is wat ons gaan nastreef, om enigiets uit goud uit te maak, né? Of enigiets vanuit enigiets goud te kan maak. Dan wil ek gou kyk hierso. So transformasie is regtig 'n belangrike gedeelte van ons as mense. Ons kan eenvoudig net nie vorentoe tree in môre en wat môre vir ons behels, as ons nie vandag 'n bietjie verander en 'n bietjie neem en 'n bietjie aanpas nie. Want hier is die ding, wat gebeur is dat wanneer ons besig is om iets te maak, wat ook al dit mag wees, wanneer ons besig is om iets te maak en ons kry dit nie presies reg die eerste keer nie, hou ons aan en aan tot dit dan verbeter. Met ander woorde, ons transformeer dit met tyd in die ding wat ons graag daaruit wil hê, né? So dit is my baie mooi. En dan wil ek gou nog 'n storie half met julle deel. Ek gaan dit so bietjie ek gaan dit speel op die speaker. Ek wil julle moet graag daarna luister. Dit is deur Jordan Peterson, waar hy praat oor wat goud actually beteken dan, omdat dit iets waardevol is. Ek wil julle met mooi luister. Ek sal so bietjie inval daarby, en dan sodra ek klaar is daar, dan sal ek Dr. Edwin laat inkom. Hy is 'n life transformation coach, en dan is hy ook dan een van die nuutste lede van Motiveer se sprekers. So ek is baie opgewonde daaroor.
Ek wil net gou hierso kyk. I have taken 5 of my best learning courses. These are the 5. Okay. Julle moet mooi luister hier nou asseblief. What you most want to find will be found where you least want to look. There's this old story that's from King Arthur, and King Arthur has these knights, right? They all sit around a round table, which means they're roughly equal. That's what the round table means. And they're off to find the Holy Grail, and the Holy Grail is the most valuable object. That's what it means. So they're off to find the most valuable thing, but they don't know what it is, and they don't know where it is. But they know that there's a most valuable thing. So in some sense, it's akin to them orienting themselves by the star. And they don't know where to look. And so what they decide is they have the castle, it's the middle of a forest. And so each knight decides to start looking for the Holy Grail by entering the forest at the point that looks darkest to him. And so what's the idea there? Well, imagine there are things that come easy to you, and that you're fond of pursuing, and that you're happy about pursuing. So you've found those and Ek het die verkeerde ingespeel. What you most want to find will be found where you least want to look. Nee. There's this old story that's from King Arthur, and King Arthur... Jammer. Yes, dit irriteer my. Ek weet nie hoekom wil hy nou nie speel nie. Ek vra hom verskoning. So ons het maar min kykers vanaand, dis okay. Dit beteken daarom julle luister. Word to wise gold. Okay, so hierdie toespraak het hulle genoem, hulle sê, okay, dit is apparently hierdie een. Maar het sê, you don't get the gold without the dragon. So ek gaan maar weer speel, het was die rechte en ek vraag om learning courses. These are the 5... What you most want to find will be found where you least want to look. There's this old story that's from King Arthur, and King Arthur has these knights, right? They all sit around a round table, which means they're roughly equal. That's what the round table means. And they're off to find the Holy Grail, and the Holy Grail is the most valuable object. That's what it means. So they're off to find the most valuable thing, but they don't know what it is, and they don't know where it is. But they know that there's a most valuable thing. So in some sense, it's akin to them orienting themselves by the star. And they don't know where to look. And so what they decide is they have the castle, it's the middle of a forest. And so each knight decides to start looking for the Holy Grail by entering the forest at the point that looks darkest to him. And so what's the idea there? Well, imagine there are things that come easy to you, and that you're fond of pursuing, and that you're happy about pursuing. So you've found those and pursued them, and you've mastered them. So you know all that, but then there's another place that you don't want to go. And so you haven't gone there, and you haven't mastered it, and you're very small in comparison to it because you haven't mastered it. And so it has this monstrous aspect. If what you're doing isn't working, it's where you haven't gone that you need to go. And so I can give you another example of this. So let's say you're an agreeable person. And so you don't like conflict, and you won't stand up for yourself, and you regard anger and the proclivity to provoke and to engage in conflict as something that's positively terrible. It's not only that you're not good at it, it's actually that it's wrong. So that's where you have to go if you're going to learn how to stand up for yourself. And imagine that you're afraid. Maybe you have something like agoraphobia. So there's a whole bunch of things that you're afraid of, and you don't want to go there. But if you want to put yourself, then that's exactly where you have to go. And so it's frequently the case that what you want to find is to be found where you least want to find it. And that idea is echoed in the prominent stories of dragons and gold. It's exactly the same idea. The dragon is this terrible thing. It's this terrible predatory thing that lives forever and is very, very wise. And it lives underground, and it'll kill you. It'll burn you up in a second. But it hoards gold. And so you have to go there into the dragon's lair if you're going to get the gold.
And that's a representation of people's paradoxical relationship with reality. It's like you have to go out there and confront it in order to incorporate what it has to offer to you. But the probability that that's going to be intensely dangerous and push you right to the limit, first of all, those are actually the same thing. If it didn't push you to the limit, you wouldn't gain anything valuable from it. So you don't get one without the other. You don't get the gold without the dragon. That's a very strange, very, very strange idea. But it seems to be accurate. So all of that's lurking underneath this, in this imagery of the whale. Now, the whale, you can think of the story of Jonah. What happens with Jonah is that, roughly speaking, he's a prophet, and God tells him that he has to go to this city and straighten it out because it's veered off the path and it's heading towards doom. And Jonah thinks, I'm not going to that city to tell those people anything like that because they're not going to be very happy with me just showing up there and telling them, everything they're doing wrong. And so he hops on a boat and tries to get out of there. And then God conjures up this huge storm and the boat is about to be swamped. And Jonah admits that it's actually his fault because God's upset with him because he got this direct command to go straighten out the city and he ran off. And so they're not happy about this, but they throw Jonah overboard and the sea's calm. And great fish comes up, a whale, and swallows him. And then he's down in the fish for 3 days and it throws him up on the dry land. And then he's learned his lesson by that time and he goes off to pursue his proper destiny. So that's echoed in this story as well. That if you don't follow the pathway that you're supposed to follow, the seas will become stormy for you and something will come up and pull you down and you'll be in a terrible place for some length of time till you learn your lesson. And if you're lucky, you'll get spit back up on shore and then you can go do what you should do. Well, that's not a lesson that anybody needs to have interpreted. I think everybody understands that. Anyways, the cricket tells Pinocchio what he has to do. And then something kind of paradoxical happens. Pinocchio decides he's going to go do this. And then the cricket has got this weird paradoxical response to that. On the one hand, he's sort of pulling Pinocchio back, saying, look, this is foolhardy. You're going to go all the way down to the ocean. You're going to confront this terrible whale. This is really, really dangerous. But at the same time, when Pinocchio's on the edge of the cliff, the cricket helps him tie his tail around a rock, and he holds his finger in place so that Pinocchio can tie the knot. It's like the conscience is conflicted about this. It's really dangerous and foolhardy, but it's also necessary. And so he plays this dual role. But Pinocchio is leading at this point, so into the ocean he goes. I guess partly what this means is that if you're not oriented properly in the world, you should take your doubts and the chaos that you're enveloped in seriously. You should face it and think it through. You should go into it as far as you can go into it, because maybe you'll find something at the bottom of it. The alternative is to pretend that it doesn't exist. Okay, en dan eindig die video daar met 'n quote van Carl Jung wat lei, "That which you most need will be found where you least want to look." Met ander woorde, die ding wat jou grootste vrees is, die ding wat waarde dra, word versteek agter jou grootste vrees. Die ding wat vir jou die meeste waarde dra, met ander woorde, die ding wat jou kan transformeer, word bewaak deur die ding wat jy die meeste vrees. En die idee agter the Dragons and Gold storie is dat wanneer jy in hierdie grot ingaan en met hierdie draak 'n geveg het en battle doen daarmee, kan jy die waardevolle goud van dit neem. Maar die draak kan dan ook jou lewe neem. Dit is gevaarlik. Dit is nie lekker nie. Dit is nie maklik nie. Dis 'n moeilike proses. Maar deur middel van hierdie transformasie te begaan, met ander woorde, hier is die transformasie om jouself in die held te transformeer. Jy is die ding wat voor sy grootste vrees staan en bewe, maar nog steeds hierdie ding probeer oorkom en oorwin. En daardeur ontvang jy hierdie waardevolle goud. Nou?
OK, en dan laastens, voordat ek vir Dr. Edwin insit hierso, wil ek dan sê, Romeine 12 vers 2, Romans 12 verse 2 says, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. En hierdie is 'n baie persoonlike quote vir my, want as daar een ding is wat ek in die laaste 2 jaar geleer het, is dat ek het nie gehou van wie ek was nie. En ek het myself probeer transformeer in iets anderster. So as jy nie klaar geweet het nie, is Pieter motiveer is nie regtig my regte naam nie, obviously. Maar ek het nie gehou van wie ek voorheen was nie. En ek het gesit en ek het gesê, ek weet nie wie ek is nie, maar ek weet wie ek nie is nie. En wie ek nie is nie, is dit wat mense van my gesê het in my verlede, en wat hulle van my dink. Wat ek nodig het om te doen, is om daai gedeelte uit in my lewe uit te sny, en myself hierdie nuwe naam te gee, en hierdie persoonlikheid aan te neem, om myself in hierdie ding te verander, wat ander mense se lewens kan verander. En dit is een van die moeilikste dinge wat ek in my hele lewe aangepak het, is want jy het nodig om jarelange se trauma en se dinge te gaan face, en voor dit te staan, en boeke te lees, sodat jy hierdie idees kan begryp, sodat jy jouself in hierdie waardevolle ding kan verander, omdat jy voorheen waardeloos gevoel het. En ek het gisteraand hierdie intense gesprek bietjie aangeknoop, en ek is herinner dat Koning Dawid was ook maar net 'n skaapwagtertjie. Hy het ook van nêrens ter afgekom nie, en God het hom nog steeds aangesien. En by geboortereg moes hy nie enigiets soos hierdie ontvang het nie, want hy was dan ook die jongste gewees. Maar hy was die een wat gekies was, omdat hy bereidwillig was om sy siening oor die wêreld en sy verhouding met mense op so 'n manier te verander, dat hy homself op 'n koninklike manier gedra het, nog voordat hy een geword het. En dit is die beauty daarvan. Agorafobia, Karen? Ek is bly dit is gepas. Nou ja toe. Dr. Edwin. Goeienaand. Hallo Pieter, hoe gaan dit? Goed en self. Lekker voor die wind. Nice haircut, by the way. Thank you very much. I did it today. Ek sien ek en jy is die kontrasterende klere hier vanaand. Jy het 'n swart hempie aan en ek het vanaand 'n witte aan. Jy kan dit nou net nie sien nie. Okay, nee, dis fyn. Solank daar net altyd 'n balans is, né? Dit is reg, ja. Ons is in perfekte harmonie vanaand. Ek hoor jou. So, with regards to transformation en daai tipe goeders, jy is 'n life transformation coach. Kan jy bietjie verduidelik oor hoe dit is dat jy te werk gaan? Wat is dit dat jy vir mense altyd raad gee oor om hierdie proses van transformasie dan aan te pak? Pieter, dit is 'n baie interessante proses wat 'n mens hiermee te doen het. Jy sal vind, soos wat jy ook nou vanaand reg verwys het, baie mense vind hulle self op 'n plek en ons almal was al daar. En ek dink baie van ons het baie harde werk gedoen om ons te verwyder van waar ons was en te groei tot waar ons nou wil wees, soos wat jy ook genoem het. Ergens op 'n punt in die lewe gaan 'n mens kom waar jy nie gelukkig is met wat jy bereik het tot dusver nie. Jy's dalk nie gelukkig met jou lewe nie. Mense verwyd jou vir dinge wat 'n mens gedoen het en so aan. Maar ergens in jou binneste is daar 'n hinkering wat vir jou sê, "Yes, ek kan soveel meer wees."
En 'n mens lees, soos jy sê, en die outeur sê ook vir 'n mens, jy kan meer wees en jy kan jou lewe verander as jy wil. Nou, jy het verwys na Paulo Coelho se boek, The Alchemist, en dis 'n boek wat ek seker 3 keer al gelees het, en as ek die ding lees, dan sit ek met trane in my oë, en ek voel hoe daai karakter in die boek op die duine in die woestyn sit, en die wind wat waai, en hoe dinge hier om hom gebeur, en ek ervaar dit saam met hom, en ek lees net die boek, en ek is nie eens regtig daar nie. En dit is vir my absoluut amazing experience gewees om dit so te beleef. Maar daai knaap in daai boek het as 'n jong man op 'n reis gegaan, en hy was op soek na iets, en hy het die wêreld plat gereis, as jy reg kan onthou in die boek, en hy het nie gekry wat hy gesoek het nie, totdat hy teruggekeer het, tot op die punt waar hy begin het, en toe hy daar gegrou het, toe kry hy die skat. Nou die probleem met ons as mens, is, ons gaan soek altyd buite onsself vir die antwoorde, en die groot grap is, die antwoord lê binne ons, en die antwoord gaan jy nie kry in iets anderste daar buite nie. As ons nie binne onsself gaan krap nie, gaan ons dit nie ontdek nie. En dit is die moeilike werk, dit is die eerste groot stap in life transformation, wat 'n mens moet besef, die werk lê aan die binnekant. Nou, Michael Jackson, wat die sanger, is een van my gunsteling sangers. Ek dink hy's 'n ou wat verskriklik diep was, ongeag van wat mense gesê het en gedink het van hom. In sy liedjie, If it's meant to be, it's up to the man in the mirror. Onthou julle daai liedjie, The Man in the Mirror? Ja. Geen verandering wat jy in jou lewe wil hê, gaan jy reg kry deur iemand anders te nooi om dit vir jou te kom doen nie. Daar's een ou wat dit gaan moet doen. En dit is daai ou wat vir jou staan en kyk in die spieël. Maar weet jy, ek het op 'n stadium in die lewe 'n ervaring gehad waar ons 'n holistiese kursus gedoen het by 'n baie goeie pel van ons. En een van die aktiwiteite het hy 'n spieël voor ons gedruk, voor ons gesigte, individueel gesit. En ons moes met onsself kommunikeer en connect. En weet jy hoe moeilik was dit vir my op daai stadium, want ek het myself nie gelike nie. Ek het nie gehou van wat ek sien nie. Ek was nie tevrede met wat ek bereik het nie. En dit is daai gevoel van, sjog, daar kan baie meer wees as wat ek bereik het. En dan gaan jy op 'n soeke. En baie maal gaan 'n mens eers buite, maar die antwoord lê binne. En ek dink, jy weet, jy het ook gepraat van 'n paar goed wat ek graag hier wil net vinnig na verwys, en dit is alchemy, die proses van alchemy, om lood te vat en dit te verander in goud. So wat ons doen as life transformation coaches, is ons kyk ook na wat dit is, waarvan jy nie hou in jou lewe nie. Want mense wat nie tevrede is met dit wat hulle beleef nie, sit met 'n stuk lood ergens in hulle wese. En die begeerte is om daai lood te kan omskep in goud. Maar ons weet nie hoe om dit te doen nie. En daar's actually 'n eenvoudige manier. En dis 'n powerful tool. En ons noem hierdie tool reframing. So die hele idee is dat jy jou stuk lood wat jy het, nou moet kyk, dit is daai groot seer, daai groot eina in jou lewe. Miskien is jy te nagekom, miskien is dit het jy ervaring gehad wat jy totaal verwoes was as 'n individu deur 'n ander individu. En dis die lood wat jy het om mee te werk. Jou job is om dit te verander na goud. Hoe doen jy dit? Jy moet op 'n punt kan kom waar jy actually kan vrede maak met daai ervaring wat jy gehad het. En dis die tawwe deel, want jy sit dalk met soveel haat teenoor iemand. En jy moet daai haat oorwin en verby dit kan kom. So wat jy kan doen is om te kyk na wat is al die nadele van, kom ons sê, daai mislike persoon wat ons in ons lewe was, wat ons so getreiter het. Maar dan moet jy jouself die vraag vra, wat is die positiewe van die hele ervaring wat ek gehad het in my lewe? Hoe kan ek dit gebruik in my lewe tot my voordeel? Nou, daar is 2 goed wat ek altyd vir mense sê. Jy kan so 'n stuk lood en so vreeslike terrible ervaring in jou lewe hê. En dit kan 2 rolle in jou lewe speel. Nommer 1, dit kan 'n stumbling block wees vir die res van jou lewe. En elke keer as jy daaraan dink, dan gaan jy val en jy gaan weer seer kry en jy gaan alles weer herleef.
Maar die geheim in die reframing lê daarin dat ons daai stumbling block change na 'n stepping stone in life. Nou wat is 'n stepping stone? 'n Stepping stone is iets waarop jy gaan staan om by 'n volgende punt uit te kan kom. Nou jy het net 'n verwys van die dragon in die cave en al daai tipe van goeters. Nou in die laat 1990s, vroeë 2000s het ons 'n motiveringsspreker hier in Suid-Afrika gehad, Mike Lipkin. Ek weet nie of julle hom kan onthou nie. Hy was so 'n bleskop geskeer gewees, hulle het hom genoem the yes man. En hy het altyd gepraat van you have to slay your dragon. En jy moet weet wat is daai dragon en dis daai stuk lood. En ons moet daai stuk lood dan verander na iets positiefs toe. Mag ek 2 voorbeelde deel, Pieter? Hey man, ek sit vir die eerste keer in stilte, ek het hoendervleis, soos go. Okay, ek gaan 2 voorbeelde noem. Suid-Afrikaanse meisie in Port Elizabeth met die naam van Allison, wat deur 'n paar mans geabduct was, verkragt was, en toe hulle klaar was, toe besluit hulle moet haar doodmaak. Ek weet nie of julle haar storie ken nie. 'n Profound story van personal growth and development, van iemand wat die lood verander het in goud in haar lewe. Hulle het haar gelos vir dood. Toe hulle weg is, toe moes sy probeer om by die pad uit te kom. En sy het geloop en sy moes actually haar nek stit agter haar kop, want hulle het haar nekspiere afgesny, so haar hele kop het agtertoe geval terwyl sy geloop het. Sy moes haar maag se binnegoed in plek hou, om net tot by die teerpad te kom tot 'n jong student haar opgetel het en hospitaal toe gevat het. Sy kon dit oorwin, deur dit te verander van 'n stuk lood na 'n stuk goud, en op 'n call kon sy in haar lewe sê, dit is actually die beste ding wat met my kon gebeur het, want daai terrible ding het vir my lewe 'n purpose begin gee. En sy het 'n motiveringsspreker geword om te praat hieroor en ander mense te bewus te maak van die power wat binne in elkeen van ons lê. So dit maak nie saak wat jy deurgegaan het nie, jy kan dit verander. My tweede voorbeeld wat ek wil gebruik is in die Tweede Wêreldoorlog, en julle ken almal seker die ou se storie, is Viktor Frankl, wat in Auschwitz in die konsentrasiekamp opgeëindig het. Sy het hierdie boekie daar agter jou. Dis 'n fantastiese boek. So vir jou luisteraars, as julle dit nog nie gelees het nie, dit is 'n boek wat jy moet koop. Jy moet hom net koop. En ek dink daar's 'n audioboek ook. Ek kan hom vir jou aanstuur. Hy is vrylik beskikbaar op die internet ook. So wat hy gedoen het is, hier is hy het sy hele familie verloor. Almal, daar was niemand oor nie. Dit was net hy in Auschwitz. Maar hy het die benadering gehad van, jy kan alles van my wegvat, maar jy kan nie my benadering tot 'n saak wegvat nie. Jy kan nie my denke en my brein opsluit nie, maar jy kan my liggaam dalk opsluit. Maar hier is ek vry. En hy het mense begin bestudeer in daai konsentrasiekamp. En ongelooflike goed begin agterkom van hulle. Dit is fenomenaal wat hy gedoen het. En hoe hy oorleef het van dag tot dag en gewens het dat hy net een ertjie kon kry wat in sy sop dryf in daai dag. En dit het vir hom hoop gegee vir die dag van môre. Nou, as hy dit kon doen, om Auschwitz te oorleef en uit te kom en logotherapie te begin in die sielkundige bedryf, wat waarskynlik vandag nog aangewend word in die praktyk en deur sielkundiges. Sjoe, ek wonder as ons daai ou vra, Victor, was dit die moeite werd gewees, of hy sal ja sê. Ek dink, hy gaan sê, definitief. So, jy gaan deur crap, maar dit is die transformasie van die crap waardeur jy gaan, om iets ordentliks daar uit te kry, om 'n les daar uit te neem, en as jy hoor wat ek sê. So jy het twee keuses in die lewe. Jy's of 'n victim of your circumstance, of jy word die victor in die prentjie. So jy kies. Gaan ek in 'n hoopie sit? Gaan ek vir myself jammer kry? Gaan ek my oë toe huil elke dag en myself so bitterlik jammer kry? Of gaan ek besluit om op te staan uit die as uit en weer iets van my lewe te maak? Dink aan Job, wat het hy deurgegaan en hoe is hy beloon op die einde van die dag? Maar die keuse is joune. En ek dink, ons is almal geregtig daarop om die victor te wees. Ons moet net bietjie dieper krap en sien dat ons het die vermoë en die power om dit te kan doen. En dit is die sleutel
in my of hoe ek daarna kyk. So in die life transformation coaching en werk wat ons doen, is dit waarna ons kyk, is om mense te help om meer sin aan hulle lewe te gee. Nou my grootste issue in die lewe vir jare, vir dekades, was die volgende gewees. Wat is my doel in die lewe? En dit het my mal gemaak en gedryf, en dit is actually nie 'n very empowering question op die einde van die dag nie. En daar's maniere hoe 'n ou jou, ons noem dit 'n driver focus filter. So dit was my driver focus filter tot redelik onlangs, tot ek hierdie ding begin leer het en besef het, verander dit. En as jy dit verander en jy vervul dit eerder met verwagtinge so goed wat jy wil hê, dan het jy absolutely amazing experiences. So Maslow praat ook in sy hiërargie van menslike behoeftes. Hy begin onder by basic needs en goed, en dan gaan hy reg op tot by nommer 5, heel bo op die piramide, en hy praat van self-actualization. Maar daar's nog iets verby self-actualization. Want 'n mens kan ook self-transformation kry, en na dit iets soos wat 'n mens kan noem self-transcendence, waar jy actually so ver kan ontwikkel, dat jy selfs verby daai self-konsep kan kom, en 'n groter rol speel op 'n hoër vlak met higher consciousness en op 'n hoër level dan begin funksioneer. Maar daar word nog nie baie van dit gepraat nie. Maar dit is actually amazing werk, en as 'n mens dink aan die lewe, en jy dink die lewe is really sak, want partymal suig die lewe so uit jou uit, vat beheer terug. Onthou jy, en dit is vir my iets wat uit Invictus uitkom, you are the master of your soul, you are the captain of your soul and the master of your fate, of iets in die lyn. Ek kan nou nie die twee lyntjies onthou nie, maar die boodskap is die volgende. Jy kyk na jou lewe, en jy kan jou lewe vergelyk met 'n boot op die water. En jy kan op twee plekke wees op daai boot. Jy kan lekker sit op een van die kussings heel agter of op die kante en die rit geniet. Die tweede plek waar jy kan wees en waar jy moet wees, is agter die stuur van die boot. Want as jy nie agter jou lewensboot se stuur staan nie, wie stuur jou boot? Dan is dit die wind wat jou gaan waai, heen en weer, links en regs, waar hy jou wil hê, en hy gaan vir jou stuur waar hy jou wil vat. En dis dalk nie waar jy wil wees nie. So die hele issue hier is, klim van jou alie af, agter op die sitplek, en stap na daai stuur toe, sit jou hande op die stuur, en stuur jou lewensboot in die rigting wat jy hom wil hê. En dit is wat jy nou van gepraat het, van transformasie in die laaste 2 jaar, en hoe dit was, en waar jy in jou pad is. En dit is wanneer 'n ou daai stuur op jou boot begin vasvat. Maar besef, dat hierdie leerproses is actually a lifelong learning process. Want jy gaan nooit regtig klaar wees nie. En die dag wat jy ophou leer, en nie meer 'n purpose in daai sin het, en meaning in life kry nie, is die dag wat jy begin doodgaan. Ja. Kyk, luister, ek sit by jou voete, so jy het half net ingeval by dit wat ek gesê het, so, ek het obviously so bietjie prepare en goeders, maar daai is net, by the way, ek wil net vir mense sê, off the cuff, Dr. Edwin het net gevat wat ek gesê het, en sy eie weergawe daarvan bygesit. Die man is amazing. Anyway, so, dit is die Afrikaanse weergawe dan ook van Man's Search for Meaning, van Viktor Frankl, is, sê ja vir die lewe, as ek dit nie mis het nie, né? Ek weet nie. Ek onthou so iets, maar dit is waarop het neerkom, is dat maak nie saak die dinge wat ons ervaar en die dinge wat die lewe in ons rigting gooi nie. Ons kan daai goeders vat en ons kan toelaat dat dit ons 'n victim maak, né? Ons kan dan hierdie victim wees en besluit in 'n hoopie lê en onsself jammer kry, of ons kan besluit om te sê dankie. Ek ontvang die les, alhoewel ek nog nie weet waarheen ek veronderstel is om te gaan nie. Ek weet nog nie wat is die doel hiervan nie. Maar dit is dan soos laasweek Dinsdag het ek vir Dinsdag Duister met Erhard Wolmerans gepraat, en hy sê hy het een van die grootste clichés
op sy arm getatoeëer en dit sê is dat everything happens for a reason. Is dat wanneer jy so na die lewe begin kyk en sê alles wat met my gebeur is vir 'n doel. Ek oorleef hierdie dinge vir 'n doel. En ek glo is dat ons elkeen het 'n storie om te vertel en dit is ons plig dan om want hier's die ding is wanneer ons in hierdie moeilike plekke is. Ek vat myself as voorbeeld. Wanneer ek in 'n moeilike plek in my lewe is of wat ek al, dan hou ek graag daarvan om vir God te vra, hoekom gebeur hierdie dinge met my? Waar is my belofte? En al waarvan ek altyd herinner word, is dan, hy sê vir my, hier is jou belofte. Maar wat jy nodig het om te doen, is jou gedeelte plig. Jy het nodig om op te staan. Ek stuur die regte dinge op jou pad, om jou te transformeer in die ding wat jy nodig het om te wees. Al wat jy nodig het om te doen, is om te vertrou, dat dit is die doel. Awesome. So, daai is daai gedeelte vir my in elk geval, is dat ons kan al hierdie seer van ons vat. Ons kan dit transformeer, soos jy dan sê, hierdie lood, né? Lood is ook 'n swaar en 'n sagte metaal. Ons kan al hierdie lood vat en ons kan dit verander dan in nog 'n sagte metaal wat swaarder is en 'n miljoen keer meer waardevol in goud. Maar wat ons nodig het om te doen is deur die proses te gaan dan soos die alchemists, deur hierdie proses te gaan, hierdie leerproses van sukkel en trial and error tot ons dit eventually regkry. Fabulous. Absoluut. Weet jy, Pieter, ek gebruik baie maal wanneer ons hierdie goed fasiliteer in groot groepe of corporates of wherever ons dalk self-leadership of so ietsie aanbied, dan sê ek vir hulle, ons gaan deur die lewe en in die lewe beleef ons almal ervarings wat nice is of wat nie lekker is nie. Maar die probleem is, ons vat hierdie goed wat minder mooi is en dit is soos 'n swaar klip. En daai klip lê daar voor ons en ons stel daai klip op. En ons elkeen loop deur die lewe met 'n rugsak op ons rug. En ons vat daai klip wat die lood is en ons pak hom in daai rugsak. En ons loop en ons word 20 jaar oud, 30 jaar oud, 40 jaar oud. En hoe ouer ons word, hoe meer klippe pak ons in daai rugsak. Nou wat gebeur as jy 'n swaar ding op jou rug het? Jy kan nie meer regop loop nie. Jy begin geboë rug loop deur die lewe. En as jy met 'n geboë rug loop, waar kyk jou oë? Jou oë kyk dan hier vlak voor jou, 'n meter weg van jou voor op die grond. Jy kan nie die horison in die verte en die visie hê van wat daar ver voor vir jou lê nie. So ergens op 'n punt moet ons almal op 'n punt kom waar ons daai rugsakkie van ons rug afhaal en al die gemors uitgooi. Want al daai goed is 'n geleentheid om 'n les te leer. En die universe wag vir ons tot ons reg is om daai les te leer. En hy bly ons herinner, het jy die les geleer? Het jy hom geleer? En hy doen dit want hy weet, ons is dalk nou gereed vir dit. Maar miskien is ons nog skie, dan word hy weer gebere, maar hy bly uitkom. So dit gaan 'n karring aan ons siel, tot ons vrede gemaak het met daai bepaalde klip in die rugsak, dit uitgegooi het, ons weer lig vorentoe kan beweeg, want ek glo baie vas, dat we were meant to travel light as a feather through life. Ons moet dit kan geniet, ons moet gevul wees met vreugde, dankbaarheid vir die ervarings, het sy mooi of lelik, want daar's iets om daar uit te leer, en so deur die lewe te gaan, en nie met daai rugsak op ons rug nie. Ja, ek wil gou byvoeg daar by daai geboë rug waarvan jy dan praat ook. Iets van een van die mooiste dinge, en ek quote nou Jordan Peterson baie vanaand, né? Maar dit is my altyd die beste ding, né? 12 rules for life. Rule number 1, stand up straight with your shoulders back. En mense het al sien wat my ontmoet het Saterdag ook, ek loop funny. Ek loop ongelooflik regop, ek loop my skouers terug, ek kyk mense in die oë, ek sak nie my skouers nie, is dat, en dit is wat ek vroeër gesê het ook, oor koning Dawid, wat
Hy het hom soos 'n koning gedra, lank voordat hy geweet het hy sal 'n koning word eendag. Hy het klaar opgetree soos een vir hom om dit te kon word. Al wat hy nodig gehad het is om te glo. Ja. En ek probeer regtig my lewe daar volgens leef, is dat die manier waarop ek loop, waarop ek myself dra, kan mense klaar sien. Hierdie ou is gereed, né? Yes, absoluut. Baie nice, ek like it. Amen. Alright, meneer Dr. Edwin Hawthorn. Man, ek sit by jou voete vanaand. Dit was 'n amazing ervaring. Mense kom gewoonlik hierna om na my te luister en ek het in awe na jou geluister vanaand. Daar is soveel wysheid daar. Ek kan nie wag om saam met julle te werk nie en die dinge wat ons hopelik in die toekoms saam sal kan beplan. Ek kan eerlikwaar nie wag nie. Ek dink dit gaan 'n beautiful experience wees en ek is vir julle baie dankbaar en baie dankie dat jy my gejoin het vanaand in my live vir Woensdag Wysheid. How much wisdom do you need in one night? No. Thanks Pieter, hoë waardering. Ek het dit baie geniet. Dit was absoluut heerlik. Dankie aan almal wat ook deelgeneem het. Dit was fabulous. Baie dankie. Dankie meneer. Lekker aand. Thanks Pieter vir jou ook en vir almal ook. Dankie. Dankie. Nou ja, toe. Daar is Dr. Edwin Hawthorn. Amazing man. Sure. Ek is geroer vanaand deur die dinge wat hy gesê het vanaand. Ek weet net nie hoe om daar sy. Ons het hom nou af. Ek weet net nie uit die TikToks het bietjie verander. Lately. So dit is moeilik om mense af te haal, ek is nie seker nie. Maar dit was 'n amazing aand gewees. Ek gaan verseker 'n paar snippets hiervan maak en dit op TikTok laai. Ja, julle moet 'n wonderlike aand hê. Ek sê vir julle dankie dat julle ingeskakel het. Dit was 'n beautiful aand vir Woensdag Wysheid. Thank you very much.